Afriforum se privaat vervolgingseenheid onder leiding van advokaat Gerry Nel het nog geteken in hulle vizier. Die ballon, soos Nel bekend staan, het vandag gesê hy wil iemand in president Jacob Zuma se binnenkring privaat vervolg. Die eenheid gaan namens die voormalige hoof van die Valke in KwaZulu-Natal, generaal Johan Boysen, optreden. Die teken is die adjunct-direkteur van openbare vervolging, Nomkhobo Jiba. Jiba is een omstrede figuur in die nationale vervolgingsgesag en is tans op speciale verlof. Haar naam is verlede jaar van die rol van advokate geskrap en ernstige kritiek is al teen haar in hofuitsprake gelever. Boysen se stryd met haar het in 2012 begin, toe sy hom van rampokkerij beskuldig het. Volgens die oud-polisieman wat deesdae in die privaat sektor werk, is hy geteken omdat hy vooraanstaande sakelei met politieke bande ondersoek het. Die hof het beslis Boysen se vervolging moet terzijde gestel word en het Jiba se besluite fel gekritiseer. Nel wil klagte van meineed en bedrog teen haar instel. Boysen sê dit was van die begin af duidelik sy vervolging was politisch gemotiveerd en die NVG kon nie eens die klagte teen hom reg kry nie. Die klagstaat is eintlik belaglik. Toe Jiba my vervolging gemagtig het, so klompe jare terug, toe is ek 55 jaar oud gewees, en toe Sean Abrams dit nou weer eens magtig, was die akte van beskuldiging en die lys van getuies ver buite myself, dat het nog steeds my ouderdom 4 jaar later gehad op 55. Boysen sê hy wil Jiba laat vervolg om seker te maak die NVG word nie weer misbruik nie. Hier is my beginselsaak en ek dink is 'n belangrike beginselsaak. As ek sien wat tans aangaan by die nasionale vervolgingsgesag, mense word vervolg wat daar geen sake is nie. Mense word van vliegtuie afgehaal vir goed wat in die laarhoewe tuis hoort. In my geval word ek aangekla vir rampokkery, die hof gooi dit uit, en op dieselfde feite word ek weer aangekla, waar daar prima facie sake is, daar word mense bloot nie vervolg en ek kan vir jou hele lange lys gee van sulke sake. So my is dit absoluut 'n beginselsaak, net vir myself nie, maar ook vir die breë gemeenskap. Jiba word ook in die journalist Jacques Pau se boek The President's Keepers genoem as een van die mense wat seker gemaak het, Zuma word nie vervolg nie.